Daar was 'n tyd waar die lig van Shabbat elke huis gevul het en die teenwoordigheid van die Allerhoogste tasbaar was. Maar iewers het ons dit verloor. In die geraas van die lewe, in die gejaag na meer, het ons hierdie heilige oomblik van rus en hierdie ontmoeting laat glip. Maar die Vader roep weer. Hy roep sy mense terug, nie na godsdienst nie, maar na 'n verhouding, na sy tye, na sy Shabbat. En daarom is die Shabbat skatkis gebore by Menorah Tabernakel, 'n heilige hulpmiddel wat die koninkryk terugbring in jou huis, sodat jou huis weer 'n gebedsaltaar sal wees. Elke item met 'n spesifieke doel, elke element met betekenis, lig wat duisternis verdryf. Dit gaan nie oor wat op jou tafel is nie. Dit gaan oor wat in jou huis gebeur. Vaders wat weer seën, moeders wat weer eer ontvang en kinders wat identiteit ontdek. Die Shabbat skatkis is meer as 'n boks. Dis 'n uitnodiging. 'n Uitnodiging om jou huis weer 'n tabernakel te maak, 'n plek waar hemel aarde ontmoet. Van die stad tot die plaas, van gesin tot gesin kan die lig van Shabbat weer brand oor Suid-Afrika. Die vraag is nie of Shabbat belangrik is nie. Die vraag is, gaan jy die deur oopmaak?